die duisende vroue wat hulle weelderige modderhutte by Nkandla kan verloor, is verpletter. Ek mis jou so, ek mis jou meer. Vrou 383 het vandag vir oulaas in die vuurpoel op Nkandla geplons. Kan myself selfs nou nog skaars verstaan. Die res het vandag troosteloos na die Gossie Mampara gevangenis opgeruk, hulle klere geskeur en in trane uitgebaas. Dit is hier waar Zuma sy laaste dae in 'n oranje oorpak kan sluit. In 'n skokwending is die Gossie Mampara gevangenis laat vanmiddag gesluit. Die listerioose stam het op die grond aanspraak gemaak, dit sonder vergoeding onteien en die gevangenis die grond laat omploeg. Een van die veiligheidswagte is wel R7 betaal vir sy moeite om die hek vir die listerioose stam oop te maak.